Dit was nie 'n maklike besluit wat ons geneem het nie, maar ons moes dit doen. Dit is om onze mense bewus te maak dat ons Khoi Bushman die eerste nasie van hierdie land is. Jouw ervaring van die tocht. Vertel me een beetje meer hoe jij dit ervaren. 13 dagen over die 730 kilometers wat jullie moest afleggen. Aan het begin was het een beetje hard, maar zoals we aangekomen met de mensen gewoon geraakt. En achterna te raken het van. Ik heb gedacht dat iets dat ik terug kan geven aan de community. Als een jong man. Ik is maar 18 jaar oud. So is iets goed wat ik teruggegeven heb om bij te nemen. Samen met die groep te lopen. Kaapje van is voor iets goed is voor onze mensen. Ons nasie, als breinmensen. Wat is het wat jullie willen die regering moet doen? Hulle moet ons wil eintlik hê hulle moet ons werk gee vir die onderwysers. Laat die kinders kan leer en die kinders moet skoolboeke hê en hulle moet hoe na skool gaan om betaal ook hè. My knie was al uiteindelik al seer gekry in die verlede ne. Maar toe het nou weer uitgehaak. En hoe voel je nou? Ja, nee, ek hou hom sommer nou in verband nou. Maar kon je daarom je rit nog verder voltooien? Ja, nee, ek het hom verder voltooi. Ja. Enige andere problemen opgeteld? Ja, my bors ook bietjie van die natrainer. So dis wat jy weer sal doen? Man, ek sal bietjie baie dink daaroor. Maar ek glo nie maklik om weer nie. Nee.